Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by LewenSentrum. Welkom al ons kykers hier by ons erediens. Nou, ons is besig om te praat oor Jesus se 7 eerste belangrike woorde na sy opstanding uit die doodheid en voor sy hemelvaart. En vandag gaan ons kyk na daai baie bekende, die groot opdrag, waar hy die disippels stuur. En eintlik wat hy doen is, hy sê, kom ons word 'n samewerkende span wat die wêreld gaan verander. Maar voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing eers saam. Bring weer lewe in my gees, bring weer rustigheid in my hart, bring weer krag, wat net die gees kan gee. Bring weer lewe in my gees, bring weer rustigheid in my hart, bring weer krag, wat net die gees kan gee. Bring weer lewe, want deur die gees kan ons leef en weer opstaan as ons val. Ons naaste liefde aanhou om die wil te doen. Dis die gees wat ons elke dag belei en wil leer. Kom leef in my werk deur my. Bring weer lewe in my gees, bring weer rustigheid in my hart, bring weer krag, wat net die gees kan gee. Bring weer lewe in my gees, bring weer rustigheid in my hart, bring weer krag, wat net die gees kan gee. Bring weer lewe, bring weer lewe. Ons is nou al 6 weke, 7 weke besig met Jesus se groot woorde van opleiding vir sy disippels voordat hy opvaar hemel toe. Om hulle reg te kry, gereed te kry. Nie net hulle nie, om jou en my reg en gereed te kry om die werk te doen hier op aarde. Nou ek sê dit elke week, maar kom ons stop net daar. Besef ek en jy hoe groot is hierdie werk? En hierdie is nie afbrekend vir enige ander werk wat mense doen nie. Ek bedoel, al ons werke maak 'n verskil. Everything you do matters. Dis 'n slogan in my lewe. Die ou wat die strate skoonvee, die tannie wat die til slaan, die oom wat die ligte regmaak in ons strate, wat ook, everything matters. Maar besef jy Jesus se opdrag? Hoe groot is daai werk? Dis 'n werk van lewe en dood, né? Nou dokters, hulle werk is lewe en dood, maar aardse tydelike lewe en dood. Jesus werk is ewigheidswerk. Dis hemel en hel werk. Dis die werk. En ek sê dit nie oor dat dit my beroep is, wat ek dink dit is nie. Dis jou werk, my werk. Ons bydra hier op planeet Aarde om mense voor te stel aan die goeie nuus. Die goeie nuus van jou sonde kan vergewe word. Jou sonde hoef nie meer 'n skuldgevoel, 'n skeiding tussen jou en God te bring nie. Die Vader is lief vir jou, okay vir jou. Jesus het gesterf vir jou sonde, jou skuld's weg, jy kan 'n verhouding met die God hê. Daai boodskap is die belangrikste werk in die hele lewe. Dit kan jou deur enige probleem dra, dit kan jou deur enige krisis vat, dit kan jou vrymaak van enige verslawing. Dis die belangrike werk. Nou, die 6ste boodskap vandag, 6ste woorde van Jesus, is daai stuurwoorde. Waar hy vir die disippels sê, gaan verkondig nou die boodskap. Kom ons kyk bietjie daarna. Ek gaan dit vinnig vir jou lees. Johannes 20:21 sê Jesus vir hulle, net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Markus 16:15 sê hy, toe het hulle beveel, gaan die hele wêreld in en verkondig die goeie nuus aan almal oral. Elkeen wat glo en gedoop word, sal verlos word. Maar elkeen wat nie glo nie, sal veroordeel word.
Hierdie is die wondertekens, wat die sal beleef wat glo. Hulle sal duiwels in my naam uitdryf, en hulle sal in nuwe tale praat, hulle sal slange ongedeerd kan hanteer, en as hulle iets giftigs drink, sal dit hulle nie affekteer nie. Hulle sal siekes die hande oplê, en hulle sal gesond word. En dan Matteus 28:18, die baie bekende een. Jesus kom toe nader en sê vir sy disippels, God het die volle mag oor hemel en aarde aan my toevertrou. Gaan dan, maak al die nasies my disippels en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het en weet verseker, ek is vir altyd by julle tot aan die volëinding van die wêreldgeskiedenis. So, hier is daai opdrag. Jesus stuur jou, Jesus stuur my, Jesus stuur elke gelowige, elke persoon wat die evangelie al aangeneem het in sy lewe en sê, Jesus my redder verlosser. Jesus stuur jou en sê, gaan vertel dit vir die hele wêreld. Wat moet ek en jy vir die hele wêreld vertel? Jesus het gesterf vir ons sonde, hy het die dood oorwin, en almal wat in hom glo kan vir ewig lewe in 'n verhouding met die Vader, met die Godheid, en ons toekomstige ewige tyd en woninge saam met God in die hemel. So in kort, dis ons geloofsbelijdenis. Dis wat ons vir die wêreld moet vertel. En Jesus sê, ek sal saam met julle wees, wonders en tekens sal gebeur, wanneer julle hierdie evangelie boodskap aan mense verkondig, ek is by julle. Nou, ons almal ken dit, ek het dit vinnig opgesom, ons almal weet ons moet dit doen, maar hier is die realiteit. Die meeste mense wat ek ken, is bang om dit te doen. Die meeste mense wat ek ken, sê dis die kerkse werk, dis die predikaanse werk, dis evangelisasie of evangeliste se werk. Die meeste mense wat ek ken, is bang om hierdie tipe gesprekke met hulle vriende, hulle kollegas, hulle familie, die ou wat oor kan hom werk, die ou wat in die bakkie saam met hom ry, die ou wat op die plaas saam met hom werk, die mense is bang om hierdie gesprekke met mekaar te hê. En ek het gaan sit en dink, wat is ons vrese? Waarom is ons bang? En ek kon so vinnig in my kop so 3 kry. Die eerste een is, ek en jy het nie genoeg wysheid nie. Ons voel altyd, iemand gaan my kan vasvra. En deesdae is dit moontlik. Met die internet, enigiemand kan 10 goeie vrae gaan search, en as jy begin praat oor Jesus, oor die evangelie, oor sy liefde, woep, vragies wat jou vra, en daar sit jy en sê, oeps, ek het nie die antwoord vir hierdie moeilike vrae in die lewe nie. En vinnig word mense vasgevra. So, ons voel ons nie genoeg wysheid nie. Tweedens, ons voel ons het nie die krag nie. Kom ons vertel die evangelie en ons praat oor Jesus, en iemand sê, nou maar kom bid vir my broer, of kom bid vir my, of kom ons bid vir 'n wonderwerk, dan sê ons het die krag nie. Ek bedoel, ons kyk na ons land, dis chaos, soveel mense sterf, soveel mense skei, soveel mense is hartseer, soveel geweld, soveel korrupsie, en ons sê, waar is die krag? Die krag van die evangelie wat mense kan red en vrymaak, genees, waar is die krag en die wonderwerke? En derdens, dink ek, is een van ons grootste verskoningsvrese hindernisse is, maar sê nou mense sit 'n vergrootglas op my lewe. Sien, ek vertel vir hulle, Jesus het gesterf en red en verlos ons, en maak ons vry van sonde, en hulle sit 'n vergrootglas op my lewe, dan sien hulle my die naweek kwaad word, hulle sien my drink, hulle sien my vloek, hulle sien my val vir een van 'n versoeking, en as mense 'n vergrootglas op my lewe sit, omdat ek die evangelie verkondig, wat gaan hulle sien? En dan gaan ek die hele evangelie se boodskap opgesmash het. So, ek en jy sit met hindernisse, vrese, om die goeie nuus vir die wêreld te gaan vertel. So, kom ons gee gou antwoorde daarvoor. En hier is my antwoord. Paulus hulle, Petrus hulle, die hele kerk, vir die afgelope 2000 jaar sit nog met dieselfde vrese en hindernisse as ek en jy. Nog nooit het iemand gevoel hulle het al die wysheid nie. Nog nooit het iemand gevoel hulle het al die krag nie. Nog nooit het iemand gevoel ek het antwoorde vir al die vrae, of ek kan enige tyd vir enige sieke bid en hy sal altyd gesond word nie. Nog nooit was dit so nie. Nog nooit het iemand gevoel sy eie lewe is uitgesorteer genoeg om die evangelie te verkondig nie. So, kom ons gaan kyk na skrifte. 1 Korintiërs 1 vers 12, Paulus sê hierdie woorde, hy sê, die Jode wil wondertekens hê, om die waarheid van die goeie nuus te bevestig, en die Grieke wil 'n vertoon van wysheid hê, maar ons verkondig die gekruisigde Christus. Vir die Jode is dit skokkend, en vir die nie-Jode is dit absolute dwaasheid, maar vir ons almal wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is die gekruisigde Christus die magtige kragwerking van God en die wonderlike wysheid van God. Weet jy wat sê Paulus hier? Paulus sê, mense, die Jode,
hulle soek nog altyd wondertekens. Daar's altyd iemand in die vriendekring wat tekens soek, power soek, bewys het dat jy reg is. Daar's altyd in die vriendekring, hy sê die Grieke soek wysheid. Daar's altyd vriende in die vriendekring om die vuur, om die braaivleisvuur, wat met hierdie simpel, witty, stupid aanmerkings en vrae kom. Maar as Jesus dit is, as God dat is, en hoekom gebeur dit? Hier sê Paulus, mense, daar gaan altyd mense wees, wat jou laat voel, jy het nie genoeg kennis nie, jy het nie genoeg krag nie. Dit was nog altyd so. Maar ons bly die goeie nuus van Jesus verkondig. Want, net een oomblik as jy het verkondig, begin die persoon glo. En dit word die krag van God, en dit word die wysheid van God, en dit verander 'n lewe. So, of jy die hindernisse het of nie, of jy nou hier sit en voel, of kyk, of sit en sê, ja, ek het nie al die antwoorde nie, die ou by die werk stry altyd, en die ou beklei altyd, en daar, vergeet van daai 1 of 2. Vertel die goeie nuus, van wat het Jesus vir jou gedoen. Vertel die goeie nuus van hoe het jy vrede gekry. Vertel die goeie nuus van hoe het hy vir jou sonde gesterf. Vertel vir mense hoe het jy 'n verhouding met God begin en hoe dit jou lewe verander het. En die skeptiese en die mense wat moan en groan en al die goed, so what? Daar sal altyd sulke mense wees. Maar vertel ek en jy die goeie nuus. Daai argument of gevoel wat ek en jy het van ons lewe is nie perfek nie, daarom kan ons nie praat nie. Paulus skryf daaroor ook aan die Korinte, in 2 Korintiërs 4, skryf daaroor, hy sê, ons het hierdie boodskap van God, het ons in 'n kleipot wat gekraak is. As ek dit vir jou moet lees, hoor wat sê, hy sê, ons verkondig nie onsself nie, maar Jesus Christus as die Here, en onsself as julle diensknegte ter wille van Jesus. Dis 2 Korintiërs 4, vers 5, dan sê hy, laat daar lig skyn uit duisternis, so het hy ook in ons harte 'n lig laat skyn, om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God, wat uit die gesig van Jesus Christus straal. Dan sê hy, ons het hierdie skat, hierdie lig wat skyn, egter maar net in gebreekte kleipotte. Al die alles oortreffende krag kom van God en nie van ons nie. Mense, ons almal het foute. Ons almal het sonde. Ons almal is 'n kleipot wat gekraak is. Maar hier is die woorde. Dis juis in jou gekraakheid waar die lig uitkom. Jy sien as die kleipot nie 'n kraking gehad het nie en die lig het daar binne in geskyn, het die lig nêrens uitgekom nie. Dis juis in die kraak, is juis in jou brokenness. Laasweek, dis juis in jou pyn. Dit was juis in Jesus se seer, in sy wonde, wat hy met sy vriende en die disippels kon connect en vir hulle sê, ek ken pyn, ek ken seer. En dis in hierdie gebrokenheid wat ons die beste, die evangelie verkondig. So, ek wil dit terugtrek, nou saamvat vir jou. Hier's die waarheid van die storie. Ek en jy voel onvrymoedig om met enige iemand oor Jesus te praat, want hulle gaan ons vasvra, of ons het nie genoeg krag nie, of hulle gaan 'n vergrootglas op ons lewe sit, of 'n kamera in ons huis sit, of ons afneem op 'n selfoon, of wat ook al, en dan gaan hulle sê, ja, maar kyk, jy doen ook sonde, ja, maar kyk, jy is nie so perfek nie in dit. En al hierdie goed laat jou en my stil bly om die evangelie te verkondig. En hier kom die antwoord. Ons verkondig nie onsself nie. Ons sê, moenie die kamera op my sit nie, sit die kamera op Jesus. Ons sê, ja, ek's 'n gebroke mens. Ek is 'n kleipot. Ek maak foute. Ek verloor my meer en ek wil nie. Ek sê dom goed van 'n kansel af, selfs as ek voorberei sê ek stupid goed partykeer. Ek maak foute, jy maak foute. Ek het versoekings, jy het versoekings. So moenie na my kyk nie. Kyk na my krake. Kyk na maar selfs my foute en in die middel van my krake en my foute, wat gaan jy sien? Dat Jesus het vir my en my sonde gesterf. En Jesus het vir jou en jou sonde gesterf. En daai goed wat ons noem die skeiding bring tussen jou en God, die sonde, die skuldgevoel, die tekortkominge, die foute, daai goed wat jou en my juis laat diskwalifiseer. Dis juis ons boodskap. Dis waarvoor Jesus gesterf het. En nou sê hy vir sy disippels, gaan die hele wêreld in. Gaan vertel ek dit vir almal, oral waar julle gaan. Wat moet ons vertel? Dat Jesus het gesterf vir die krake. Jesus het gesterf vir jou foute, jou tekortkominge. Dit wat
Jesus het vir jou slim planne en redenasies gesterf. Dit wat juis jou weghou van God af. Jesus het vir dit gesterf. Die antwoorde wat jy nie kry nie, die plekke waar jy die predikante vasgevra het, die argumente wat jy het oor kerk en geld en sonde en stryery in die kerk, al die issues wat jy juis dink jou weghou van God. Skryf dit neer. Dis juis vir dit waarvoor Jesus gesterf het. En hy het die prys betaal. En as jy dit alles vir hom gee, en sê, Here, U het gesterf, geen predikant kan my antwoord, geen mens kan my antwoord, geen mens is goed genoeg nie, geen mens is 100%, geen mens is heilig, geen mens is volmaak nie, jy is 100% reg. Wie is dit? Dis net Jesus. En dis wat Jesus sê, gaan verkondig aan die hele wêreld, dat ek het gesterf, en dat ek uit die dood het opgestaan het, en dat ek die mensdom lief het en nie aarde toe gekom het om die mensdom te veroordeel nie, maar elkeen te red wat in my glo, vir elkeen kalmte te gee, vir elkeen vrede te gee, vir elkeen 'n verhouding te gee met die Godheid. Dis wat ek kom doen het. En ek en jy, wanneer ek en jy dit kinderlik glo, en wanneer ek en jy dit kinderlik begin verkondig, weet jy wat se verskil maak het? Wanneer ons nie meer oor onsself en ons foute en ons tekortkominge worry en hang-ups het, en ons gee dit vir Jesus, en ons gee ons krake vir Jesus, en ons verkondig 'n vrye boodskap, dis van die wêreld begin te verander. So, die vraag wat ek en jy moet vra is, wat hou jou weg? Wat hou jou weg van om mense te vertel, Jesus is die Here? Wat hou jou weg? Wat keer jy? Watter vrees? Watter hindernis? Watter gebrek hou jou weg? Ek het agtergekom dat die duiwel kan vir my honderde verskonings gee. Hoekom ek nie agter hierdie kansel moet staan nie. Ek het al honderde redes hoekom ek eerder 'n ander beroep moet volg, en ander nog iets moet doen, of wat ook al. En dan elke keer as ek terugkom, kom ek agter, maar weet jy, ek staan hier en ek verkondig nie myself nie. Wat ek wel verkondig, is wat met myself al gebeur het. En dis waarmee ek wil afsluit. Wat met my gebeur het, kan jy nooit wegvat nie. Jy sien, jy kan met my stry oor wat in die Bybel staan, jy kan met my stry oor mense se opinies en wat mense sê, maar jy kan nie met my stry oor wat met my gebeur het nie. Wat het met my gebeur? Ek het probeer reg leef, goed leef, mooi leef, my ma het beïndruk, al hierdie klas van goed as tiener, en ek kon nie. Ek kon dit nie. Ek het sonde gedoen op sonde. My verhoudings met almal was geshatter in my lewe. En alles het agteruit gegaan, en my akademie en my vriendekring, alles het agteruit gegaan. En toe eendag, toe hoor ek die evangelie, dat hou op probeer om alles uit te sorteer, hou op probeer antwoord, hou op probeer almal te beïndruk, hou op probeer die favorite te wees. Jy's 'n sondaar. En ek snap die evangelie. En Jesus kom in my hart in. En daar kom vrede in my binneste, en daar kom 'n vergifnis oor my, en daar kom 'n absolute wete dat niks my kan skei van die liefde van die Here nie. Ek is okay met God, nie oor wat ek doen, nie oor wat Jesus doen. En hy kom verander my lewe as 'n 14-jarige stoute tienerkind. Dis wat met my gebeur het. Jy kan nie met my stry nie, jy was nie daar nie, jy het nie gesien nie, jy ken my nie. So ek vertel vir jou wat met my gebeur het. En wat met my gebeur het, Jesus het gesterf vir my sonde, en dit het my hele lewe verander. Nou, die rede waarom ek dit so vir jou sê is, niemand kan met jou stry wat met jou gebeur het nie. So waar het jy Jesus aangeneem? Waar het jy vrede gekry? Waar het jy ontdek dat hy is die weg, die waarheid in die lewe? Vertel net dit vir mense. Deel net die vrede wat hy vir jou gee. En jy sal agterkom, die evangelie red nog steeds mense. Jy sal agterkom, duisende kom tot bekering oor wie Jesus is en wat hy doen. Ek en jy moet net die storie van Jesus en sy liefde, sy kruis en sy opstanding vertel. En hy red mense. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Staan op en leef, dat jy lig kan wees vir 'n wêreld verdwaald en alleen. God is by jou, hy maak jou soos lig wat skyn in die wêreld. Blydskap sal jou weer kom staan, vreugde sal in jou kom woon, nasies sal kom na sy lig, koning sal buig voor sy troon, ons sal
Ek wil nou saam met mense bid, wat sê, Andries, eerstens, ek wil glo in Jesus, en tweedens, ek wil vir mense vertel van Jesus. Dis die goeie nuus. Hy het my kom red en verlos. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir elke persoon in hierdie hele wêreld gesterf het. Vir almal se sonde, vir almal se skuldgevoel, vir almal wat voel, daar skeiding tussen hulle en die Godheid. U het gekom dat daar vrede in elke mens se hart kan wees. Die wete dat niks my kan skei van die liefde van die Here nie. Dankie daarvoor, Jesus. Here, help ons om hierdie boodskap te verkondig met ons lewe, met ons stories, met ons lag, met ons hartseer, met ons krake. Dat ons vertel hoe Jesus my lewe kom verander. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nou nooi, indien jy saam met iemand wil bid of behoefte het dat iemand jou begelei, ons wil graag saam met jou bid. Daar's 'n span bidders wat nou saam met jou sal bid. En dan ook, stuur vir ons e-pos, gesels met hom, kommunikeer, kyk die streaming, die dienste, al die goed, al die mediums. Ons sien jou daar en dan heel laaste, kyk saam met ons na die geskiedenis van God se werke in die argitektuur van mooi kerke in ons land. Geniet dit saam met ons, goed gaan. Die dorpie Kraddock, geleë langs die Visrivier in die Oos-Kaap, is in 1814 geproklameer. Die eerste kruiskerkie is op die Markplein gebou en word die gemeente op die 10de Junie 1818 gestig. Dit is ook hier waar president Paul Kruger gedoop is deur dominee John Evans, die eerste leraar van die gemeente. Die kerkie het te klein geraak vir al die gemeentelede wat van oral af gekom het en is 'n replika van die St. Martin's in the Fields gebou. Die tweede kerkgebou is in 1868 voltooi nadat die laaste 3000 pond inderhaas onder die kerkgangers ingesamel moes word. Die NG Gemeente Kraddock is die 11de oudste gemeente van die Nederduitse Gereformeerde Kerk in Suid-Afrika en die 3de oudste in die Synode van die Oos-Kaapland. Dit is die moedergemeente op die dorp Kraddock, waar daar ook 'n gemeente Kraddock Noord en Oos is.